Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan goed. My naam is Olga en welkom by my kanaal as julle nuut is. As julle voorheen hier was, welkom terug. Vandag is dit die 26ste Februarie en ons gaan aangaan met Sarah Young se Jesus luister se daaglikse gewyde. So ons spring in en kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. Die eerste ene is Psalm 139 vers 14. Psalm 139 vers 14. Die tweede een is Psalm 62 vers 9. Psalm 62 vers 9. Die derde een is Spreuke 3 vers 5. Spreuke 3 vers 5. En die laaste een wat ons vandag moet lees is Psalm 52 vers 10. Psalm 52 vers 10. So gaan kry julle Bybels en dan maar lees ons aan die ander kant van die. Reg, so nou dat julle julle Bybels het en dit is oop by Psalm 139 vers 14, kom ons lees saam. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwonderinge. Dit weet ek seker. Dan die tweede ene vir vandag is Psalm 62 vers 9. Vertrou altyd op hom, my volk. Stort julle harte voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. Die derde een is Spreuke 3 vers 5. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig staat maak nie. Dan die laaste ene vir vandag is Psalm 52 vers 10 en hier so staan: Maar ek staan sterk soos 'n vellige olyfboom. Ek is in die huis van God en ek steun altyd daarop dat hy vir my sorg. Reg so. So dit is wat die Bybel sê. So kom ons lees wat Sarah in die boek skryf. Betroubare Here Jesus, help my asseblief om U genoeg te vertrou om te ontspan en U teenwoordigheid te geniet. Ek bely dat ek dikwels hyperwaaksaam is. Ek voel en tree op asof ek midde in 'n noodsituasie verkeer. U woord sê ek is op 'n ontzagwekkende, wonderbaarlike wyse gemaak. My liggaam is geskep om op 'n krisis te reageer en weer tot rus te kom wanneer die krisis verby is. Omdat ek my in 'n gebroke liggaam en gebroke wêreld bevind, is dit egter vir my moeilik om my waaksaamheid te verslaap en waarlik te ontspan. Ek wil onthou dat U gedurig deur by my is en dat U my geloof en vertroue waardig is. Ek kan my hart voor U uitstort. Alles wat my bekommer aan U oppermagtige sorg toevertrou. Dankie dat U my leer om op U te vertrou, want alles wat ek het, hoe meer ek op U staat maak en op U vertrou, hoe meer kan ek U teenwoordigheid ervaar en geniet. Terwyl ek in U helende lig ontspan, skyn U U vrede in my hart en verstand. Terwyl ek op U wag, raak ek al hoe meer bewus van U teenwoordigheid en deurweek U troue liefde op my diepste wese. In U heilige geseënde naam. Amen. Weereens wil ek vir elkeen van julle sê wat vandag hier was om saam met my Bybel te lees, baie, baie dankie. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou asseblief julle thumbs up as julle nog nie subscribe het nie. Druk asseblief die knoppie en help my kanaal groei. Stuur dit uit aan julle vriende en familie. Dit sal regtig baie waardeer word. En julle almal onthou, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Ek sien julle almal weer môre. Bye.